Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En hierdie jaar het ons begin en afgeskop met woorde van wysheid uit die boek Spreuke uit. En ja, hoe gepas is dit, in die begin van die jaar, ons het momentum en ons wil en ons het die lus en ons wil die jaar aanpak. En kom ons begin die jaar met wysheid. Spreuke 18:24 sê, vriende kan mekaar verwoes. Daar kan ook 'n vriend wees wat nader aan jou is as jou eie broer. Eers die negatiewe gedeelte. Vriende kan jou verwoes. En dalk is daar van ons wat moet besluit, herbesin oor vriendskappe in 2018. Nie alle vriende is vir altyd nie. Nie alle vriende is altyd goed nie. En net iets besluit van oor hierdie vriende gaan ek op 'n langer afstand hou. Ek sê nie jy moet breek met vriende nie, maar net op 'n langer afstand. Hulle gaan nie so in my lewe inpraat. Hulle gaan nie soveel beheer oor my kry nie, want hulle kan my lewe verwoes. En dan die uitnodiging. Daar is 'n vriend wat nader aan jou kan wees as jou eie broer. Ek dink aan Johannes waar Jesus gesê het, ek noem julle nou my vriende. Een van die beste, loyaalste vriende in my lewe is my verhouding met Jesus. Ek kan alles met hom bespreek. Ek kan oor enigiets na hom toe gaan. Ek weet hy veroordeel my nie. Ek weet hy judge my nie. Ek weet hy is nie kwaad vir my nie. Ek weet hy is 'n goeie vriend wat sê, ja, jy het dalk droog gemaak, maar ek kan help. Ja, jy is in die moeilikheid, maar ek kan luister. Ja, jy het advies nodig en ek kan raad gee. So wat van jy bou ook 'n vriendskap met Jesus? Maar hy het jou die uitnodiging gegee deur te sê, ek noem jou nou my vriend. Jy's 'n vriend van Jesus. Kom ons bou daai verhouding. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die uitnodiging van Jesus, waar hy sê, ek noem julle nou my vriende. Want ek het alles met julle gedeel wat die Vader met my gedeel het. Here, dankie vir 'n vriend soos Jesus wat 'n pad kan stap, wat daar is, wat loyaal is, wat wys is, wat ondervinding het, wat nie met 'n hart van veroordeling leef nie. Dankie vir die verhouding met Jesus wat ons almal kan geniet. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.